Vrydag verwag ons verspreide donderbuie oor die sentrale binneland met die weerdiens wat 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir hewige donderbuie met swaar neerslae, haal en skadelike winde. So hier is jou voorspelling. 'n Bewolkte begin aan jou Vrydag oor die noordoostelike gedeeltes van die land. Teen die middag is enkele donderbuie moontlik wat verspreid sal raak oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat en die noorde van die Oos-Kaap. Dit is in die gebied waar die weerdiens daai geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir hewige donderbuie. So wees asseblief waaksaam. Slegs enkele buie moontlik oor dele van Gauteng en die Hoofveld, sowel as rondom die kusgebiede van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. En teen die aand het ons 'n aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie kan bring vir die suidkus en die aangrensende binneland. Vrydagoggend is dit winderig oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat. Teen die middag is dit nou winderig oor die westelike en suidelike binneland. Fris suidweste winde waai langs die kus van die Oos-Kaap met 'n noordooste wind wat fris tot sterk waai langs die kus van KwaZulu-Natal en daai suidooste tot suidewinde wat steeds fris tot sterk waai rondom Kaapstad, die Weskus en die suidelike kus van ons buurland Namibië. In die Wes-Kaap het ons daai suidooste winde wat weer eens fris tot sterk waai die middag. 'n Suidweste wind waai fris teen die middag oor die Weskus waar dit bietjie koeler is met 31 in Vredendal, 25 wat verwag word in Kaapstad, met hierdie aanlandige vloei van lug wat teen die aand ligte reënbuie kan bring vir dele van die Oeverberg, die tuinroete en die omliggende gedeeltes waar temperature so rondom die middel 20 sal wees, maar 'n winderige middag wat voorlê oor dele van die Karoo waar temperature die middel 30 sal bereik. Dit is ook winderig oor groot dele van die Oos-Kaap met 28 die middag in Bisho, temperature in die middel 20s tot hoë 20s vir die Ooskus met 'n suidweste wind wat fris waai en enkele tot verspreide donderbuie moontlik met die weerdiens wat daar geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir hewige donderbuie oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap. In KwaZulu-Natal is dit aanvanklik mistig daar in die noordooste. In die noordweste, ekskuus, teen die middag verwag ons slegs enkele donderbuie oor die suidwestelike gedeeltes en dan teen die middag sal noordooste winde fris tot sterk waai oor die kus met 'n warm middag wat voorlê oor die provinsie, 34 in Pietermaritzburg en Ulundi. Oor die Hoofveld is dit gedeeltelik bewolk met slegs enkele reën- en donderbuie steeds moontlik, temperature in die middel tot hoë 20s, maar warm in die Laagveld met 'n noordewind wat sal optel teen die middag. In Limpopo verwag ons oggend ligte reënbuie rondom die oostelike plateaurand, later gedeeltelik bewolk met temperature in die hoë 20s en rondom 30 en plek 'n enkele donderbui wat kan voorkom. In Noordwes is enkele donderbuie moontlik wat versprei sal raak hier in die suidweste waar die weerdiens 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir hewige donderbuie. 'n Geel vlak 2 waarskuwing ook in plek hier oor die ooste van die Noord-Kaap. Dit is uiters warm en winderig met 40 die middag in Appington en die weerdiens wat waarsku teen weggolbrande. Verspreide reën en donderbuie ook moontlik oor die Vrystaat waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het. Dit is ook winderig, veral oor die suide en 30 die middag in Bloemfontein. In Gauteng verwag ons temperature in die middel tot hoë 20s, gedeeltelik bewolk met slegs enkele buie moontlik teen laatmiddag oor die sentrale en suide van die provinsie. In ons buurland Namibië is dit uiters warm in die suide, winderig rondom Lüderitz met enkele donderbuie wat kan voorkom van 'n windhoek en noord van Windhoek, selfs hier oor die westelike gebiede rondom Omaruru en Okakuyu. Dan die naweek verwag ons weer eens enkele tot verspreide reën- en donderbuie. Reënbuie kan steeds voorkom rondom die Suid-Kaap, maar verspreide donderbuie is nou moontlik rondom die oostelike plateaurand en veral oor die Hoofveld. Dit is nou koeler in KwaZulu-Natal en dit bly winderig in die weste. Teen Sondag sien ons 'n soortgelyke patroon met enkele tot verspreide reën- en donderbuie weer eens moontlik. Dit sal weer eens verspreid raak oor die Hoofveld, ligte reënbuie moontlik in KwaZulu-Natal, winderig rondom die kus van die Oos-Kaap en dit bly winderig hier in die weste. Wel is al van my af, geniet jou Vrydag, tot weersiens vir 'n gunsteling weerdiens.